julle, baie welkom by vanaandse Bybelstudie. Ek is Alzette Pienaar en ons kuier vanaand saam uit Potchefstroom. Ons gaan vanaand 'n bietjie gesels oor Eva, die eerste vrou in die Bybel. Dis 'n eintlik 'n moeilike vrou om oor te gesels, want die mense het verskriklik vooropgestelde idees oor hierdie vrou. Die een wat die oorsaak was vir al ons ellende, die eerste sondaar, die een wat die man verlei het. Ons het al baie goed in ons lewe gehoor oor Eva. Vanaand gaan ons bietjie saamgesels en kyk of ons dalk 'n ander sy van haar kan raak sien. Voordat ons begin, kom ons sluit die oë en bid saam. Here God en Vader, ag Here, dankie dat ons weer kan saamgesels uit 'n vrou uit U woord. Dankie Here dat die vrou vir U tog so belangrik was, dat U stories van haar laat opteken het. Here, daar is stories van goeie vroue en slegte vroue, vroue met wie ons identifiseer en vroue wat vir ons baie vreemd is. Here, maar ons weet dat elke een van hulle was eintlik 'n doodgewone vrou, net soos wat ons is. Dankie Here dat ons ook by hulle kan leer en dat U hulle stories gebruik om vir ons dele van U kante te wys. Amen. Ons lees van Eva in Genesis. Ons lees van haar in Genesis 2, 3 en 4. En dan weer so is daar 'n vinnige verwysing na haar in Timoteus en Korintiërs. Maar ons gaan vandag net die Genesis storie lees. Ons begin in Genesis 2 by vers 15. Dit is toe net na amper alles geskep is. Die Here God het die mens in die tuin laat woon om dit te bewerk en op te pas. Die Here God het die mens beveel: "Van al die bome in die tuin mag jy eet soos jy wil, maar van die boom van alle kennis mag jy nie eet nie. Die dag as jy daarvan eet, sterf jy." Verder het die Here God gesê: "Dit is nie goed dat die mens alleen is nie. Ek sal vir hom iemand maak wat hom kan help, sy gelyke." Ons lees dan die volgende verse, hoe Adam vir al die diere name gegee het en dan op 'n punt gekom het en gesê het, maar ek sien nie daai gelyke nie. Ek sien nêrens een soos ek nie. In vers 21 het die Here God 'n diep slaap oor die mens laat kom, sodat hy vasgeslaap het. Die Here God neem toe 'n ribbebeen uit die mens, vul die plek met vleis op en die ribbebeen wat hy die mens geneem het, bou hy om tot 'n vrou en bring haar na die mens toe. Toe sê die mens, hierdie keer is dit een uit myself, een soos ek. Daarom sal sy vrou genoem word, sy is uit die man geneem. Daarom sal 'n man sy vader en moeder verlaat en saam met sy vrou lewe, en hulle sal een word. Hulle twee, die mens en sy vrou, was kaal, maar hulle was nie skaam nie. Die slang was listiger as al die wilde diere wat die Here God gemaak het, en het vir die vrou gevra, het God werklik gesê, julle mag van geen boom in die tuin eet nie? Die vrou die slang geantwoord, ons mag eet van die vrugte van die boom in die tuin. God het net gesê, ons mag nie eet van die vrugte van die boom in die middel van die tuin nie, en ons mag dit nie aanraak nie, want dan sterf ons. Toe sê die slang vir die vrou, julle sal beslis nie sterf nie, maar God weet dat julle oë sal oopgaan die dag as julle van daardie boom eet, dan sal julle soos God wees, deurdat julle alles kan ken. Toe besef die vrou dat die boom se vrugte goed is om te eet en mooi om na te kyk en begeerlik, omdat dit kennis kan gee. En sy het van sy vrugte gepluk en geëet. Sy het ook vir haar man by haar gegee en hy het geëet. Hulle albei se oë gaan toe oop en hulle besef dat hulle kaal is. Toe werk hulle vye blare aan mekaar en hang dit om vir klere. Dan spring ons weer so 'n entjie. Julle ken die storie, hulle wat wegkruip vir die Here. God wat hulle kom soek en hulle roep en dan nou die hele sak patats wat uitkom. Dan in vers 16 praat die Here met Eva en hy sê: "Ek sal jou baie swaar laat kry met jou swangerskappe. Met pyn sal jy kinders in die wêreld bring. Maar jou man sal jou hinker en hy sal oor jou heers." Daarna in vers 20
Die mens het sy vrou Eva genoem. Sy was die moeder van al die mensen. Daarna het die Heere God vir die mens en sy vrou velkleren gemaakt en hulle het dit aangetrek. En daarna weet ons as hulle uit die tuin van Eden uit. In hoofstuk 4 en 5 lees ons van al kinders. Ons lees van Kain en Abel en Seth wat gebore word. Ons lees Kain en Abel met die stryd tussen hulle en Kain wat op die ouend vir Abel vermoor. Ons lees in hoofstuk 5 van Seth, die derde kind, en hoe hy die voorgeslag was, die voorvader van Noach. En dit is eigenlijk al wat ons in ons Bijbel van Eva lees. Interessant genoeg, Eva, die moeder van alle mensen, hierdie vrou wat verantwoordelijk is voor die sonde in die wereld, hierdie vrou wat allemaal van weet, eigenlijk weet ons bitter min van haar. Ons het nie vreselijk kennis oor Eva specifiek, wie sy was nie. Ons lees maar so half in 'n paar verse van wie sy was en wat sy gedoen het, wat sy keuses sy gemaak het. Haar naam, Eva, kom van die Hebreeuwse woord Hawa af. Dit is letterlijk die asem, jou levensasem wat jy inhaal. En dit het bietjie te doen met die vermoë om dit te gee. Adam gee vir haar hierdie naam en sê, dit is die een wat lewe voortbring. Die vrou wat lewe baar. Nou interessant, hy gee eers vir haar so aan die einde van die story hierdie naam. Voor dit was sy net vrou gewees, Isha, vrou. En dan benoem hy haar. Nou Adam het allemaal benoem, hy het al die diere benoem en hy het baie name gegee. En om een naam vir iets te gee, stel jou onmiddellik bietjie hoër as daardie iets. Allemaal van ons gee vir ons honde en katte name. Hulle kom gee nie vir ons name nie, want ons is toch Baas en Fifi en Lucky en wie ook al jou hond is, hulle is maar bietjie Klaas. Interessant is die verhouding tussen Adam en Eva, eers na die sondeval, so. Voor die sondeval was hulle gelijk, man en vrou, Ish en Isha. Na die sondeval is Adam een bietjie hoor en benoem hy hierdie vrou. Dat baie goed verander voor die sondeval en na die sondeval. Eva is gemaakt op een unieke manier. Uit Adamse rib uitgeneem. Ek is seker julle allemaal het al daai gehoor, dis nie uit sy kop uitgeneem nie, so dat sy nie op sy kop sit nie, nie uit sy voet nie, so dat hy nie op haar trap nie, maar uit sy sy uit, want dit is sy gelijke. God self sê so, ek sal vir hierdie mens een gelijke maak, een helper. En daarom is hulle sy aan sy. Maar dit beteken dat Eva was nooit gebore nie. Net soos wat Adam natuurlijk ook. Maar Eva was nooit een baba nie. Sy was nooit een kind nie. Sy het nooit een ma gehad nie. Sy het nooit gesien een voorbeeld van een huwelik nie. En Eva, denk ek, sien ons te min raak hoe sy alles op haar eie moes ontdek. Self moes gedink het. Ek weet toe, ek vir die eerste keer ma geword het, nee, ek weet sommer toe ek getrou het al, hoeveel keer het ek my ma gebel en gevra, hoe maak een mens nou weer reisgaar? Hoe doen een mens dit? Hoeveel stuifstof gooi jy rechtig by as jy klere was? En toe ek ma geword het, en my oproep net meer geword. Wat doen ek as my kind siek is in die nacht? Want dit gebeur altyd toch in die nacht. Wat doen ek as hulle val? Wanneer gaan jy dokter toe? Hoe weet jy of die skoene rechtig pas en of het te groot is of te klein is? Ons leer baie by ons ma's. En as selfs al het jy nie ma nie, amper alles wat jy weet, alle kennis, alle ervaring wat jy het, het jy by iemand anders gekry. Die mense om jou, die wat jou van kleins af groot maak en opvoed, die wat as jy groot is in jou lewe inwerk, hulle allemaal vorm jou en leer jou. Eva het dit nie gehad nie. Eva moes maar so half blindelings deur die lewe gaan. Maar ons sien iets van Godse genade daar ook. Hy maak haar nie net en los haar nie. Ons lees net nadat hulle gemaak is, die mens en sy vrou, het die Here met hulle gepraat. Hulle het taal gehad. Hulle was in staat om te praat.
dit wat ons vir ons kinders moet leer, het die Here op een of ander manier vir hulle sommer net gegee. Hulle kon reeds praat en redeneer en verstaan. So God het waarschijnlijk vir Eva een klomp ingebore, of ze sy ingerip, een klomp skills en kennis gegee om deur die lewe te gaan. En dit is deur geslagte heen afgegee tot waar ek en jy vandag is. Ons lees bitter min van Eva. As ons sommer so vinnig lees, dan sien ons sy moes nogal een naaldwerkster van formaat gewees het. Want sy het vye blare gevat en aan mekaar gesit. Nou ons het een hele klompie vye bome hier in die tuin. En hulle blare is regtig nou nie so verskriklik dik en stevig, dat jy met gemak hulle gaan aan mekaar vastwerk sonder dat hulle skeer nie. Dit is eintlik 'n besonderse moeilike ding. Maar op 'n manier het Eva dit gedoen. Sy was waarskynlik vindingryk en kreatief. Goed wat vroue reg deur die eeue maar nog altyd moes wees. Eva het 3 kinders waarvan ons weet groot gemaak. In buite Bybelse geskrifte is daar vreeslike getalle van amper 50 kinders wat sy en Adam gehad het. Ons lees Adam in hoofstuk 5 vers 5 was 930 jaar toe hy dood is. Dit word natuurlijk nie vir ons van Eva gesê nie, maar ons kan maar aanneem sy was ook nie as 'n jong meisie dood nie. So waarskynlik het sy ook heel wat kinders gehad. Of het nou regtig 50 was en of het nader aan 3 was, weet die mens nie. Maar ons weet dat daar die opdrag wat hulle gekry het om te vermenigvuldig, het hulle ernstig opgeneem. Hulle kon nie anders nie in 'n wêreld met so min mense. Eva, weet ons, is gemaak in Godse beeld. Nie net die man is in Godse beeld gemaak nie. Die mens is in sy beeld gemaak. Toe God die skepping gemaak het, het hy na alles gekyk en het gesê, dit is goed, dit is goed, dit is goed. En dan kyk hy na die mens en alhoewel hy sê, dit is baie goed, vir die eerste keer sê hy, dit is nie goed nie. Dit is nie goed dat die mens alleen is nie. Die eerste fout of die eerste leemte in die skepping is die feit dat Adam alleen was. En dit kan dan toch nie in Godse beeld volkome wees nie. Want daar is nie 'n leemte in met God nie. Dan maak God vir Eva in sy beeld om vir Adam aan te vul. En saam wys die man en vrou wie is God. Mans wys sekere goed van God se krag en God se beskerming. Vroue wys iets anders, van God se troos. Ons is nie dieselfde nie, ons is nie gemaak om dieselfde funksies te vervul nie. Ons is gemaak om mekaar aan te help, om die beeld van God in sy volledigheid te wees. As Eva kom, is dit die begin van vriendskap, die begin van verhoudings, die begin van die huwelik in die Bybel. Goed wat ons vandag nog het en wat krities belangrik is vir enige mens se bestaan. So wat leer ons van hierdie vrou, van Eva? Ek dink die heel eerste ding wat ons by haar leer, is die vrou is in God se beeld geskep. Die vrou is deur die eeue so onderdruk deur so baie kulture en so baie mense. Ons hou vandag die nuus vreeslik dop om te kyk wat gaan regtig in Afghanistan gebeur. Na al die beloftes wat die Taliban gemaak het, gaan hulle maar net weer die vrou onderdruk of gaan hierdie keer anders wees. Maar die vrou is in God se beeld geskep. Ons leer by Eva dat God wil hê ons met hom kies. Maar dit is jou keuse. God wou nie haar 'n tipe puppet gemaak het en gesê het, jy mag nooit dit kies nie. Want dis nie ware liefde nie. Hy gee vir haar die keuse en hy sê vir haar wat is die beste een en hy wil hê sy moet dit kies. Maar dan leer ons ook by Eva, hoe maklik is dit om te fokus op dit wat jy nie het nie. Eva kon rondom haar gekyk het en sy kon gesien het die mooiste tuin. Sy kon gesien het vrugte en groente waarvan sy kan leef. Sy kon gesien het alles wat mooi en goed is in die wêreld. Maar nadat hy slang met haar kom praat, fokus sy op die een enkele ding in die wêreld wat nie hare is nie. Hierdie vrug van die boom van kennis.
Nou, of het natuurlijk een appel was, is iets heeltemal anders. Waarschijnlijk was dit niet, want appels groeien niet eindelijk in Mesopotamië nie. Waarschijnlijk was het eerder een type granaat geweest. Maar ik denk niet dat het enigszins saak nie. Jy kon my dalk makkelijker verlei met de arbei as met de appel. Maar Eva focus op dit wat zij wil hê. Sy verloor haar focus van God en dan loopt alles skeef. Ons leer by Eva ook, dat is niet zo makkelijk om verantwoordelijkheid te vat vir jou eie keuses nie. As God vir Eva vra, waarom het jy dit gedoen, dan is hy baie vinnig om die vinger te wijzen naar die slang toe en te sê, maar dit was hy. En Adam is net zo vinnig om die vinger te wijzen en te sê, maar dit was hierdie vrou wat hy van my gegee het. Het is baie moeilik om self verantwoordelijkheid te vat vir jou foute. Ek dink ou Eva word baie veroordeel. Regdeur die eeuwe en die verskillende tradities is daar verskillend gekyk na haar. Die moslims bijvoorbeeld het ook vir Eva in hulle Bybel, maar interessant genoeg veroordeel hulle haar nie so erg nie. Hulle lê die blaam baie meer by Adam. In ander tradities is Eva die eintlike sondaar. Adam het maar net geval vir hierdie listige vrou, maar Eva was die een wat eerste dit gedoen het. Ek dink nie dit maak saak nie. Ek dink, as ons dit begin denk, dan val ons vir daai lokval om jou sonde te meet aan iemand anders. Want ons kan makkelijk sê, ja, maar Adam het daarom net vir 'n vrou geluister. Dit is nog makkelijk om een mens te teestaan. Eva is die duivel self verlei. Net so is het makkelijk vandaag om te sê, maar my sonde is nou nie heeltemal so erg nie. Kies jy nou sien wat doen daai ander ou. Maar dit is nie hoe dit werk nie. Dit wat Eva verkeerd gedoen het, was nie om een appel of een vrug te vat nie. Het was om nie na God te luister nie. Om nie op God te vertrou, dat daar een rede was waarom hy nee gesê het nie. En om haar focus te verloor van dit wat God vir haar gegee het, na die een ding wat sy wil hê. Kom ons gesels saam oor Eva, die moeder van alle mense op aarde.